En sy atoomgetal? Waar, Amorey, het jy hierdie waardes gekry? Op die periodieke tabel gaan soek jy vir sy massa staan onder, en sy atoomgetal staan bo, so dit is net omgeruil. So wat is sy aantal protone? 9. Sy aantal neutrone, Herman? 10, hoe het jy by 10 uitgekom? 19 minus 9 gee vir jou 10, so 19 minus 9 gee vir jou 10. Dan, AJ, hulle sê vir jou fluoried ioon, wat beteken dit? Beteken hulle is nie dieselfde nie, want ioon beteken, hy het 'n elektron verloor of 'n elektron bygekry. Gaan soek vir fluoried op die periodieke tabel. En watter groep vind jy vir fluor? En groep 17 se naam is wat nou weer? Hulle is so naby aan die edelgas, hulle het hulle kringetjie om hulle kop soos 'n engel. Ek het nie veel gesê nie. Beyoncé het 'n liedjie daaroor. Ja, is 'n ou liedjie toe ek op skool was. Engele het sulke goeders om hulle kop. Wat noem jy dit? 'n halo. Of is al so naby aan die edelgas, hulle groet hulle self, hulle hallo. Wat is die groep se naam? Makliker kan ek dit nie maak nie, kan ek? Halogene. Halogene. Aiden, die halogene se valensie is wat? -1. Aiden, -1 beteken wat? Het dit 'n elektron bygekry of het dit verloor? Dink mooi, elektron is positief of negatief? Elektron. Elektron is negatief. So as sy valensie -1 is, wat beteken dit? Sê weer? Hy het 1 elektron bygekry. Okay, so 'n fluoried ioon beteken hy het 'n elektron bygekry minus. Hy moes 9 elektrone gehad het, maar nou het hy 10 elektrone, want hy het 1 bygekry. Goed, ons het al die kalsium-ioon gedoen, kom ons doen die volgende ene, Sandrey. Iets wat 13 protone het, is wat? Aluminium. Sander, hoe sê die Amerikaners aluminium? Sê jy? Aluminum. Want hulle is anders. Okay, goed, wat is die massa van aluminium? Leo? 27. En Bondley, wat is sy atoomgetal? 13. Goed, hoeveel neutrone het hy, Jaden? 14. En dan sê dit vir jou, hy het 10 elektrone. Maar hy het 13 protone. Wat beteken dit, Declan? Wat? Nee, jy. Het jy gesê? Ja, maar as hy, soos aluminium-ioon, as hy 10 elektrone het en 13 protone, het hy elektrone verloor of bygekry? Hy het hulle verloor. So wat gaan ek daar skryf? Plus 3 of 3 plus. Beteken hy het bygekry. Ek hoop hulle het hulle gekry. Fantasties. Okay, volgende een is suurstof, sy simbool. O. Massa. Die ander. Atoomgetal. Aantal protone. Aantal neutrone.
Ananje? Aantal elektrone? Easy peasy. Volgende een sê hulle net vir jou twee protone. Met watter element werk ons? Helium. Wat is die simbool van helium? Shane? Wat is sy atoom, sy massa? Ja, sê weer? 4. Atoomgetal? 2. Goed, so hoeveel neutrone het hy? 2. Reg, nou. Hulle het letterlik net daai gegee. Hulle het nie vir my gesê helium-ioon nie, hulle het nie vir my gesê hoeveel elektrone hy het, of het 'n helium-ioon kan wees, is wat ook al nie. Nou ek weet jy nou net jou voete gevind, Ingemar, maar ek weet jy kan nie die antwoord. Helium. Kan helium 'n ioon wees of word? Jy kyk mooi waar sy op die periodiektabel. En dan antwoord jy vir my wie. Hoekom nie? Want hy's 'n edelgas, hy's klaar perfek. Hy gaan niks verloor nie, hy gaan niks bykry nie, hy gaan nooit ooit 'n ioon word nie. So hy gaan nie 'n ander getal elektrone hê nie, so dit gaan dieselfde wees as die protone. Okay, volgende een, swavel Johandai. Wat is sy simbool? S. Sy atoommassa, sê hom. Sê weer? 32. Sy atoomgetal? Ja. 16. Sy aantal protone? Aantal neutrone? Aantal elektrone? Goed, en dan die laaste ene, sê hulle net vir my, sy aantal protone is 17 en elektrone is 18. So jy weet klaar, omdat dit verskil, gaan dit wees 'n ioon. Minke, met watter element werk ons? Yes, wat is Cl se naam? Okay, goed. Nou, partykeer sê jy kloor, en partykeer gaan jy sê kloried, met 'n D. Kala, wanneer sê jy kloor, en wanneer sê jy kloried? Yes, so kloor gaan jy sê wanneer hy op sy eie is. Okay, waar daar niks anders nie aan hom is nie. Kloried met 'n D, gaan jy sê as hy 'n ioon is, kloried-ioon, of as hy gebind is met iets, soos natriumkloried, silverkloried, dan gaan jy die D bysit. Okay, so ons weet nog nie, wel ons weet, maar ons weet nog nie, of dit kloor of kloried is nie, so ek gaan net gou daai ooplos. Kloor, wat is sy massa? Okay, klaar met jy 'n bietjie frons. Oor daai 35,5. Dan is sy atoomgetal, gaan nou weer wees, moet kyk, ja? Sê weer? 17. Hoeveel neutrone het hy? Nee? 18,5 en jy moet weet soos hoe die dinge kry jy 1,5 neutron, soos 'n halwe neutron, dit is onmoontlik. Okay, wag net gou. Dan sien ons is dit 18 elektrone. So is dit 18 elektrone, 17 protone. Wat beteken dit, AJ? Okay. En dan? Gaan jy dit net so los? Perfek, klaar. Volpunte. Nee, hierdie het 'n effek. Hoe gaan dit beïnvloed? Hy het 1 meer elektron as 'n proton. Sê weer? Yes, dit word 'n ioon, dit word 'n minus. En omdat dit 'n ioon word, weet ons nou, ons gaan met die kloried woord. So dit gaan wees kloried ioon. Ja, Minke? Sal dit verkeerd wees as jy net sê soos kloried in plaas van sonder die ioon, jy sê net kloried. Het sal verkeerd wees, jy moet sê ioon. Okay, en as jy kloorloos gesê en jy sê net kloried. Nog steeds verkeerd. Ja, sak.
Nee. Ek gaan vir jou sê as jy dit moet afrond. Ja, nee. Okay, goed. Ons is dan terug by isotope. Ja? Ja, ek gaan in deel van vandag se les. Okay, goed. Aiden. Toe jy van buite af geluister het. Wat kan jy onthou van isotope? Sê weer? En toe jy iemand anders se notas gevat het en gekopie het en die daardeur gelees het? Ek weet nie wat dit vernoem word nie, maar dit verander nie. Dit verander? Dit verander nie. Wat verander nie? Ek weet nie wat daai goed se naam is. 'n P+. Nee, die een. Naam. Wat is sy naam? Sien nou? Daai 1 verwys na die P+. Waarvoor staan P+? Nee, dis die protone. Bly konstant. So die protone verander nie. Wat verander wel, Sander? Die neutrone. So 'n isotoop is soos 'n tweeling of 'n drieling of 'n vierling of 'n wat ook al. Dis dieselfde ding, maar die aantal neutrone verskil en daarom verskil die massa. So 'n isotoop is soos 'n tweeling, dis dieselfde element wat beteken dieselfde aantal protone. Protone mag nie verander nie, maar die aantal neutrone verander. En ons het gesê, Leo, hoe swaarder 'n ding word, watter eienskap kry hy by? Hoe meer neutrone hy kry? Meer? Ja, en meer radioactive. Okay. Goed, so dis isotope, wat ons gesien het. So ons het gesien, die massa verskil elke keer. Okay. Nou as jy op vir koolstof gaan kyk, op die periodieke tabel, op myne, as jy na koolstof gaan kyk, sien jy, dat daar staan koolstof 6 en dan staan daar 12,01115. Maar daar sê dit die massa van koolstof kan wees 12, 13 of 14. So koolstof is eintlik 'n drieling. Wat is die ander? Ja, so dan lekker ver af en weg. Goed, so koolstof kan 3 massas hê. En as gevolg van daai 3 massas, kan ons nie net sê goed koolstof se massa is op die top 12 verbyklaar nie. Koolstof se massa is relatief aan jy na die gemiddelde kyk van die massas. Daarom is dit 'n 12,00801115. As jy kyk na suurstof, suurstof is 15,9994. Op jou is 16, is afgerond. Okay, maar suurstof het ook 'n tweeling en 'n drieling en 'n wat ook al in die natuur. So sy massa is nie altyd 16. Soms is dit 16, soms is dit 15, soms is dit 14. Dit hang af hoe baie jy van hom kry in daai spesifieke monster sample. Okay, so daai massas wat ons hier het, is die massas van verskillende isotope en dit maak dat die relatiewe massa van 'n atoom nie konstant is nie 'n heel getal is nie. Dit is altyd 'n komma. Okay, so op jou periodieke tabel is dit op en afgerond om dit makliker te maak, maar in die regte lewe is dit nie so nie. Okay? Daar's 2 op jou periodieke tabel wat 'n 0,5 is. Daai 2 op jou periodieke tabel is chloor is 35,5 en koper is 63,5. Daai is die enigste 2 wat 0,5's is. En die rede hoekom hulle 0,5 is hulle het isotope om so 'n persentasie in die natuur voor. Dat chloor is eintlik 35,453. Dit is so naby aan 35,5 aan die helfte. Ons kan nie sê met afrond of oprond. Dit sal regverdig wees. Koper hier is 63,54. Weereens so baie
naby aan die middel. Kan nie die een byvoorbeeld oor die ander. Die res is nogals relatief goed dat jy kan op of afrond, dis net daai twee wat so naby is, dat jy kan nie sê dit is 36 of dit is 35 nie. So, in 'n toets of eksamen, as ek vir jou vra eintlik, hoeveel neutrone is daar? Moet ek eintlik vir jou sê, jy werk nou met die kloor 36, sê eintlik kloor 36 nie, kloor 37 isotoop. Dan kan ek eintlik vir jou vra bereken die aantal neutrone. Okay? So ek moenie eintlik soos wat in die huiswerk sê 0,5 nie, dis heeltemal verkeerd. Jy kan nie sê dis 'n halwe neutron nie. Okay, so in 'n toets of 'n eksamen moet ek vir jou sê, jy kyk nou na die kloor 37 isotoop, hoeveel neutrone het hy? Okay, ek kan nie net vir jou gaan sê, gaan kyk op die periodieke tabel nie. Sê ek jou vraag beantwoord, Sak? Jy het nie geluister nie, maar ek het. Goed, reg, so, wat ons nou wil gaan doen, so ons weet nou daar is isotope, en jy wil nou die relatiewe atoommassa, die gemiddelde atoommassa gaan bepaal. Nou die simbool vir relatiewe atoommassa is 'n AR, staan nie vir argon nie. Argon is ook AR, relatiewe atoommassa is ook AR. Goed, dit sê vir jou daar, die meeste van die elemente kom voor as isotope in die natuur, ons weet dit nou, en elke isotoop het sy eie massa. Omdat die massa van 'n proton en 'n neutron so klein is, verkies wetenskaplikes om sy massa uit te druk as een atoommassa eenheid, so 1U. Ek het dit op die eerste bladsy vir jou gesê. Ek het vir jou gesê, ons kan nie sê reg, 'n proton is 1 maal 10 to die mag minus 16 gram. Dis 'n bietjie, jy werk met 'n baie klein getal. So in plaas van dit sê ons, nee, kom ons sê net 'n proton is 1 eenheid. Dis wat ons sê. So 'n eenheid, 'n opgemaakte eenheid, maar hy is daai 1 eenheid in ons kop. Okay, so dis wat hulle daar bedoel. Okay, nou gaan ons kyk na die definisie van 'n relatiewe atoommassa. Dit sê daar, die relatiewe atoommassa van 'n element is die gemiddelde massa wat ons kry van al sy isotope. En dan sê dit relatief tot die massa van 'n koolstof 12 isotoop, waarvan die massa 12 massa eenhede is. Okay, nou, as jy my gevolg het en nie net gehaal het nie, het jy verstaan tot en met daar. Jy gesê, goed, die relatiewe massa is die gemiddelde massa van al sy isotope. En toe begin ek Grieks te praat. Toe sê ek, relatief tot die massa 12 koolstof isotoop wat 12 eenhede het, wat. Okay, hierdie is die definisie en houde van om te vra in graad 10. Okay, hulle, die departement. Ek gaan het verduidelik en dan moet jy my uit die kop uitvoer. Atome se massas is so piep klein. Dit is moeilik om dit op 'n skaal te sit en te weeg en sê, ja, is 12 gram of 5 gram. Okay, so hulle sê reg, kom ons vergelyk dit met iets wat ons skep. Okay, so koolstof 12, ek het jou in die heel begin van die jaar gesê, koolstof en silikon is daar spesiale elemente wat ons oral kry en so baie gebruik en onthou julle dit? Koolstof vind jy in jou tafel, jou pennesak, jou boek, jou klere, jou lyf, jou kos, alles wat jy aan kan dink, het koolstof. Okay, so koolstof is baie volop, is een van die eerste elemente wat hulle geïdentifiseer het, eksperimente mee gedoen het, so dit koolstof is een van die elemente wat hulle eers gesê het, kom ons vat sy massa as blak. Okay. So, hulle toe al die ander elemente se massas relatief tot koolstof bepaal. Okay, dis om te sê, goed, Tiamo is die ideale student. Okay, so as ek 'n student moet ry, dan vergelyk ek almal met Tiamo. Hy is goed in sport, hy is goed in akademie, hy is goed in die klas, hy is goed in kultuur. So Tiamo is 'n 10 uit 10. Dan gaan ek na Minke toe en sê, goed Minke, sy is so 7 uit 10. In vergelyking met Tiamo. Okay, so ek het gesê, goed, Tiamo is perfek en relatief tot Tiamo is Minke 'n 7. Okay, goed. So dis dieselfde wat ek doen. Ek sê koolstof is hierdie en
hierdie ou hierdie massa, en hierdie ou daai massa, en hierdie ou daai massa. Okay, so julle met my. Dit is koolstof as hulle verwysingsraamwerk, hulle beginpunt. Sien dit is nooit regtig vasgestel. Dit is nooit regtig vasgestel in hierdie manier. Ons kom by 'n plek waar dit bietjie meer vasgestel is, maar vir nou is dit so. Okay, so julle met my. Goed. So, hulle het gesê so die relatiewe atoommassa, die gemiddelde massa van al sy isotope, relatief tot koolstof 12 isotoop, want koolstof het baie isotope, koolstof 12 isotoop wat 12 massa eenhede het. Okay. Goed. Nou sê hulle vir jou verder, aangesien die relatiewe massa 'n gemiddelde massa is dit selfde 'n heel getal. Dus kom jy op die periodieke tabel kry, komma, bla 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 bla. Op joune is dit op of afgerond om dit makliker te maak. En dan sê hulle die relatiewe atoommassa verskyn onder die simbool op jou periodieke tabel. Nou wat jy moet kan doen, is jy moet die relatiewe atoommassa kan gaan uitwerk. Weer is op jou periodieke tabel, maar jy kan, as ek jou vra wat is die relatiewe atoommassa van kloor, bereken het, dan kan jy dit net kopie van die periodieke tabel vir jy moet my wys, jy kan dit self gaan uitwerk. Okay, goed. So hoe ons so iets gaan uitwerk, ek gaan nou hieronder 'n voorbeeld maak. Kom ons sê in die graad 10 graad is julle 100 leerders. Okay? Hallo julle. Kom sit asseblief vir my dit hier neer. Dankie. Goed, kom ons sê dit is 100 leerders in graad 10. En kom ons sê in graad 10 wat weet, kom ons maak dit wetenskap. En daar is 3 groepe. Ja. Waar is die Brazil as klasgroep? Sy is daar in die hoek voordat jy uitneem. Een voor die hoek voordat jy uitgaan by die skool daar. Die kort Ja. Oh ja. Dankie vir. Alright. Goed. Van die 100 leerders wat wetenskap neem, het daar in die toets wat kom, het daar 30 kinders hoeveel persent gekry? 30 kinders het 50% gekry. Dan 40 van die 100 kinders het hoeveel persent gekry? O, ek wil dit nie persente maak nie. Sorry julle. Sorry. Julle toets stel uit 50 uit, hoor. 100 leerders, toets uit 50. Dus skryf vir uur, toets stel uit 50 uit. Goed. So 50% van 50 is 25, né? 60% van 50 is 30. En dan hoeveel persent bly oor daar nog 30? Kom ons sê 30 van die kinders het hoeveel gekry? 80%, okay? 40. Goed, so dit is die persentasies, die punte van al die kinders. Okay, so daar was 100 kinders altesaam. En dit is hoeveel hulle elke liewe een gekry het. Elke groep gekry het. Nou wil ek weet, wat was die gemiddeld van die graad? Kan ek net hierdie bymekaar tel en gedeel deur 3? Nee, want dit is nie 33.33% het soveel, 33.33% het soveel, 33.33% het soveel nie. Okay, ons kan nie dit sê nie, want daar is verskillende persentasies by elkeen. So wat ons gaan doen, is ons gaan sê, ons gaan daai hoeveelheid kinders maal met die persentasie, of maal met die punt. Selfde met hierdie ene, en selfde met hierdie ene. « 25 maal met 3 gee vir jou? 75. 3 maal 4 gee vir jou? En 12.
Goed, nou gaan ons daar by mekaar optel, 2400, 3150. Is ek reg? 4 plus 7 is 11. Nee? Goed, as julle met my wat ek nou gedoen het sover, ek het gegaan die hoeveelheid kinders, maal met die punt, elke keer, en toe het ek al daai totale by mekaar getel. Nou wil ek weet, wat is die gemiddeld van die graad? So ek gaan sê, die gemiddeld, ag nie gemiddeld nie, so, die punt per leerder, die gemiddelde punt, gemiddelde punt per leerder, gaan ek sê 3150. Hoeveel kinders was daar? 100 kinders. So die gemiddelde punt van al die kinders in die graad was 31,5 uit 50. 63%. Ek sal tevrede wees as dit my gemiddeld is. Vir julle groep. Is dit wel vir julle mik? As dit die gemiddeld is van die graad, ja. Vir wetenskap is die gemiddeld in graad 10 so 51%. Ja. Goed. So julle kan uitsien na 'n lekker vraestel. Alright. Goed. So kan julle sien wat ons gedoen het? Ek het hulle nie net by mekaar geplus en gedeel deur 3, want hulle persentasies hoe baie hulle voorkom verskil. Okay? So ons gaan nou dieselfde doen as ons die relatiewe atoommassa wil gaan bepaal. So sê vir daar, bereken die relatiewe atoommassa van chloor in die natuur. As jy 2 isotope kry, so jy het 'n tweeling met chloor 35 en chloor 37. Chloor 35 kom 75,5% voor en chloor 37 kom 24,5% voor. So wat in jou kop gaan sê, as jy gaan sê, dis asof daar 100 chloormolekules is. Want 75 plus 24 gee vir jou 0,5 gee vir jou 100. Okay? So jy gaan sê, dis asof jy 'n monster, 'n sample het van 100 atome. En van daai 100 atome is 75,5 chloor 35 en 24,5 chloor 37. Okay. So jy gaan sê daar vir jouself, chloor 35 en chloor 37. Dis hulle name. Chloor 35 en chloor 37. So vir chloor 35 gaan jy sê 35 maal met 75,5. Moet nie skryf persentasie nie. As jy persentasie gaan neerskryf, gaan jy hom so indruk in jou sakrekenaar. En jy kry punt aan die einde vir jou deelsommetjie. Maar dan verloor jy punt. So moenie skryf persentasie nie, skryf net 75,5. Hierdie is 37 maal met 24,5. Het ek al begin met vrae vandag? Waar trek ek? Dis almal het 'n vraag, toe begin ek weer voor. Kayla Amorey. Hy het net geantwoord. Dan Leo Bondweg, dink jy weer. Wat is die eerste een se antwoord? Jo, haal jy nou eers so sakrekenaar uit? Wat wil jy die antwoord gee? Nee. En dan Jaden, jy weet jou is die volgende ene. 4.000? O, 2.000? Okay, en Jaden die volgende ene? Wag, sê weer? 900. So. Goed. So, ek wil net gou wys hier. So hierdie gee vir jou saam 100. Die twee persentasies. Gee vir jou saam 100. En Declan, as jy daar twee by mekaar tel, dan kry jy wat?
Wag, ek luister nie, hou net gaan. Sê weer? 3, 5, 4, 9, nou. Kyk, dan gaan jy sê reg, die relatiewe atoommassa is nou 3, 5, 4, 9 gedeel deur die hoeveelheid wat ons het, en dit is 100. En dit gee vir jou wat, Jordan? Nee, maar jy kan daar in jou kop doen. 35, 3549 gedeel deur 100. Nee, gedeel deur 100. Ga jy 2 terug. Wat? Yes. Jy kry 35,49 en hierso sit eenhede. Ja. Het julle al aan wiskunde, rye en reekse en presentasies gedoen? OK, dit klein bietjie. Maar dit kom en dit grensie mee, so jy wil die graas 'n woord. Jy wil of die frekwensie bepaal van hoe baie dit vat, die totale frekwensie. Ek wil nie net mekaar maak nou nie, maar so jy wil die dit is al die punte van al die kinders saam. So as jy 10 uit 10 gekry het, jy het 9 uit 10, jy het 8 uit 10 en ek tel al die punte, 10 plus 9 plus 8, tel dit by mekaar. Dis wat ek basically gedoen het. So ek al die punte gemaal met die hoeveelheid kinders. Verstaan jy? En dan by mekaar geplus. Reg, en as jy kyk op jou periodieke tabel, vir kloor is dit 35,5. So jou antwoord daar is baie close. So wat ek al jy in 'n toets of eksamen gaan uitwerk, gaan check jou antwoord met die periodieke tabel en dan min of meer naby wees. Dit gaan nooit presies so wees nie, want ek wil hê jy moet dit gaan uitwerk. OK, hierdie gaan 4 punte tel vir jou 2 sommetjies wat jy gedoen het, vir die feit dat jy deel deur 100 en vir jou finale antwoord. So al vang jy absolute gemoes hier aan, maar jy deel deur 100, kan jy nog 6 punt kry vir deel deur 100. Het my nou net gevra. Alright. Goed. Volgende bladsy. Moderne orbitale. Ekskuus, ek wil vir julle nou 'n video wys voordat ek hiermee begin. Huiswerk gaan wees op bladsy 12, nommer 2 en nommer 3 en nommer 4. So alles. 2, 3 en 4. Ja? Doen dit in jou skryfboek. OK, doen dit in jou skryfboek asseblief. Dan nommer 3 is 'n multiple choice vraag, hoor. So jy kies net A, B, C of D. 3 is 'n multiple choice vraag. Dan wil ek gou vir julle 'n video speel. Dit is In 1926, super vinnig, hoor. Stella Artois was crafted as a gift to the people of Louvain. But more than a beer, people were given the most valuable gift of all. But molecules, as we discussed last we spent a lot of time thinking about atoms as looking like this. There's a ball, and there's a stick, and there's another ball, and another stick. It's just a bunch of balls stuck together by these little wooden bonds. Simple, pretty easy to understand, and thus, as you have probably come to expect, it is
entirely incorrect. Nuclei really can be understood as little balls, and that's more or less correct. Though when you get to some of the bigger, less stable ones, they start looking more oblong and weird, like a rugby ball. Atoms are basically ball-like as well, with electrons in a spherical cloud around the nucleus. But molecules, as we discussed last time, do not look like balls on sticks. Bonds don't form into neat little lines. They form from overlapping electron clouds, or shells, flowing around the nuclei of bonded atoms. If you really get down there and understand what they look like, they're like lumpy, clumpy globs of probable electron locations. And these lumpy clumps of probable electron locations do not behave the way you might initially expect them to behave. Oh no, that would be far too simple. They behave based on quantum mechanical three-dimensional wave functions, probabilistic distributions of electrons in space. And yeah, by the end of this episode, you're gonna understand what I just said, and it's gonna be awesome. Let's start with water, because all the interesting things on our planet start with water. It's also universally common, not just on our planet, but in our galaxy and our universe. Case in point, in 2011, astronomers discovered a cloud of water ice surrounding a black hole that contains 140 trillion times more water than we have here on Earth. And while we don't have any confirmed worlds covered in water outside of our solar system, we do have some right here in our solar system. Europa contains so much water, probably salt water, that its entire surface is just ice. What did any of that have to do with atomic orbitals? Nothing. I just felt like maybe I scared you with all that quantum mechanics talk before the intro, and I wanted to chill you out for a second. Okay, so water. We did its Lewis structure last week, remember? Each hydrogen bonding to the oxygen atom, and voila. But that drawing is linear, just a straight line through all the nuclei, and we know, just instinctually at this point, that water is a bent molecule. But why? Why is water crooked? Unbonded atoms within a molecule generally like to be as far away from each other as possible, especially if they have the same partial charge as the two hydrogens do with their partial positives. But something is keeping those hydrogens closer together than they would like to be. So why on earth are they not stretched out as far away from each other as possible? I ask this because if they were, the water molecule wouldn't be polar, and if water was suddenly nonpolar, we would all instantly die, as would all life on Earth. And suddenly we realize that this seemingly normal thing that we all knew about the world is really weird. And weird stuff is my favorite stuff because it means interesting questions. Interesting questions I want to know the answer to. It's an even more compelling question than what the heck is a quantum mechanical three-dimensional wave function? Well, of course, the answer to this question has a great deal to do with quantum mechanical three-dimensional wave functions, so let's start there. Oh look! I've got a telephone cord. This is what old people used to use to get their voices into wires so they could be transmitted across the world before cell phones, but today, it's pretty much only useful for demonstrating electron fields. Electrons are both particles and waves, which is not an easy thing to imagine. Very basically, you can think of them as an excitation of the electron field, which exists everywhere. When energy is dumped into the electron field, electrons exist inside a wave function. What's a wave function? It's a mathematical function that describes the probability that an electron is in a certain place at any given moment. So if this telephone cord is an electron field, I dump some energy into it and we create what's called a standing wave. The wave function is the mathematical function that describes it. Electrons function the same way. They exist as excitations in the electron field around the nucleus in a standing wave. The simplest of these wave functions is the s orbital, which can contain two electrons and is a spherical pattern of standing waves around the nucleus. This standing wave can have different numbers of nodes, allowing patterns to repeat themselves when there are more electrons around the nucleus. Every orbital can contain, and indeed is at its lowest energy when it contains, two electrons. Hydrogen has one electron in its s orbital. Helium, an ultra-stable, very low-energy noble gas, has two. It's happy because it has its shell filled. But of course there are other sorts of orbitals as well. After we fill the first and second s orbitals, we move on to filling the p orbital. Or rather, I should say p orbitals, because we're talking about three-dimensional space here. So there can be one on the x-axis, and one on the y-axis, and one on the z-axis. Each of those can contain two electrons for a total of 8, with 2 in the s orbital and 6 in the 3p orbitals. And yes, those 8 electrons are the reason for the whole octet rule thing. Remember now, the periodic table is a map of the orbitals as they fill. Elements in the s block are filling their s orbitals, elements in the p block are filling their p's, same with the d's and the f's. So s orbital's very simple, spherical, p orbital's a little bit
weirder. D and F orbitals, so crazy. Some of the F orbitals in particular have just ridiculously cool geometries. Lots of fancy math is involved in writing out these wave functions and understanding them. So with hydrogen, we've just got the one s orbital. It's a sphere, marvelously uncomplicated. But in the second shell, we have an s orbital and 3 p orbitals. The p orbitals, if they were all by themselves, look like this. But when you actually stick them around an atom, the s and p orbitals start to interact with each other, doing their best not to overlap and changing each other. The s and the p orbitals can merge into hybrid sp orbitals. Instead of being 2 different kinds of orbitals, they become 4 identical orbitals trying their best not to overlap. This is called orbital hybridization. When the s orbital hybridizes with all 3 p orbitals, it's called sp3 hybridization. Okay? Tot en met voordat hy begin so die orbitale te maak, gaan jy aan die einde van die 2 bladsye alles verstaan wat hy gesê het. Okay? Goed, so moenie huil nie. Jy gaan op. Okay, goed, so terug by jou notas. Okay. Hy het ons net gesê, goed, elektrone beweeg in sulke golwe. Ons het al gesê op die eerste bladsy, nou jy dit? Nou golwe het daarna die golfmeganiese of kwantummeganiese model. Jy hoef nie daai naam te ken uit die kop uit nie, wees net bewus van daai naam. Kom op universiteit, want lyk jy nie soos 'n idioot. Dit is die eerste keer hoor. Goed, dan belangrike ding wat hy hier gesê is hierdie energievlakke waar die elektrone waar ons die elektrone bevind, het subvlakke waarin die elektrone in orbitale beweeg. Okay? So ons het op die eerste bladsy gesê goed, ons het net gesê dit is hoe helium lyk. Maar nou weet ons dat daar is 'n nukleus, daar is nie net een orbitaal waarin jy al die elektrone sit nie. Daar is skies ons sê, so sê hierdie lyntjie verteenwoordig 'n orbitaal. So daar's nie net een so ene nie. Daar's actually klomp orbitale waarin jy die elektrone gaan vind. Ons noem dit sub-energievlakke. Sub-energievlakke. Okay, nou hierdie energievlakke is baie spesiaal. Nou, die volgende les aangaan.